Vrystaat. Ja, Saterdag 25 Mei hou ons die plaasfees in Bethlehem. Maar jy hoef nou nie vir jou 'n vliegtuigkaartjie te bespreek Jerusalem toe en dan van daar af te gaan tot in Bethlehem toe nie. Nee, hierdie is Bethlehem in die Vrystaat waar die kakiekoors hoog loop. Hierdie is mos nou julle kleur. Nou 7:30 hou die Bethlehem Marathon Klub 'n hollery van 4.99 km, nie 5 nie, 4.99. Maar ek het nogtans besluit om nie deel te neem nie. Ek doen niks onder 5 km nie, maar ek gaan dan 'n tussentyd wees by die teetuin en die kosstalletjies wat dan oopmaak vir almal en jy weet daai tipe verversings en die pretpark natuurlik. Maar dit gaan oop wees vandat dit oopgemaak het tot ounag wanneer ons klaar gekuier het. Ek voorspel nie dat dit voor 10 die aand gaan wees nie. 9:30 begin die mini rugby en die mini netbal, maar ook die Truitjies Got Talent vir die wat nou nie lus is om oor een bol te beklei nie. Interessant genoeg maak die kuiertuin ook dan oop. Ek neem aan hulle is ook nie lus om oor 'n bol te fight nie. Hulle gaan eerder net lekker sit en kuier. Van 12:00 af gaan daar deurlopend vermaak op die verhoog wees. Dit sluit nou in sing, pompoms, dans. Ja, lyk so 'n rugbyspeler wat dans, grappies vertel, nonsens praat en natuurlik gaan daar ook kronings plaasvind vir verskeie kompetisies. Nou ek gaan tussendeur al hierdie aktiwiteite 'n paar waarhede met julle deel in wat bekend staan as die horisontale skelet klets. In Engels noem mens dit stand-up. Die waarhede sal nou goed wees soos lewe so dat dominee nie op jou begrafnis oor jou hoef te jok nie. Natuurlik ook die volwasse kompetisies. Dit sluit in meneer Olifant, mejuffrou Padda en so voort. En dan veil ek ook die jagpakkette op. Dit staan ook bekend as Amma Piu Piu met chommies sonder nonnies pakkette. Ja, want die vrouens gaan nie altyd saam nie. En wie weet, saam met elke pakket gaan ek dalk 'n spesiale Mati Muti gee wat daar in die jagveld genuttig kan word. Maar dit nie mis nie. Die kunstenaars wat gaan optree. Cyril, geef my die name aan. Dankie. Goed, dit is Sarel en die Span Boereorkes. 'n Hele span, Okkie en die band, Lily en B. En dan is daar Rudo, hy is solo. Aloise het ook nie maatjies nie en dan Jan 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 wat 3 maatjies is. Hulle gaan optree. So kry jou dansskoene, jou danshare, alles reg, want hierdie gaan verruklike vermaak op die hoogste noot wees. Die toegangsfooie is 100 randelas vir die grootste mense, 80 randelas vir die hoërskolers. Jy weet, wat nou kan lees en skryf, maar nog nie stem nie. R50 vir die laerskolers. Hulle kan lees en skryf, maar die minister kan nie. Of hulle kan nog nie vir die minister skryf en stuur, so iets. En dan die voorskolers, jy weet die wat nog nie in die laerskool is nie. Hulle is eintlik maar die loafers, die freeloaders, want hulle kan niks doen, jy kan nie lees, skryf, stem, bestuur, niks nie. Hulle gaan gratis in, omdat ons weet hulle kan nog niks doen nie. Gaan hulle ook niks betaal nie. So van Papa Groot tot Pippie Klein. Sien julle Saterdag 25 Mei by die Truida Kestel skool vir 'n plaasastiese fees. Gegroet van Mati.